Storieman. Omnibus 5, CD 1. My naam is Storieman. Ek is 'n kabouter met 'n rooi broek, groen baadjie en wit pluim in my hoed. Op hierdie CD is daar allerlei mooi stories en rympies uit my storiekas. Lekker lees en lekker luister. Die lelike eendjie. Dit is somer op die platteland. Die son skyn op die pragtige ou herehuis en op die grag wat dit omring. En tussen die grag en mure van die ou huis sit 'n eend op haar eiers. Sy wag geduldig dat hulle moet uitbroei. Tip, tap, kriek, kraak. 'n Pragtige eendjie kom uit sy dop. En teen die middag piep 5 donsige eendjies om hul ma se pote. Maar die 6de en grootste eier is nog heel. Dis enorm groot, dink die ma eend. Dit sal seker langer vat om uit te broei as die ander. Toe, met 'n harde gekraak, breek die dop middeldeur en 'n baie groot, lelike kuiken tuimel uit. Jy kan nie een van myne wees nie, kwaak die ma eend en staar die lelike eendjie aan. Ook sy boeties en sissies staar hom aan. Jy's nie een van ons nie, sê hulle en begin lag. Sy flappende pote is tog so groot. Die pa eend kom oor die grag na hulle aangeswem. Liewe land, sê die ma en probeer die 6de eendjie agter haar wegsteek. Wat sal hy sê as hy jou sien? Die pa eend glunder sy kinders aan en kwispel met sy stomp stert. Knap gedaan. Wat 'n pragtige gesin het jy my gegee. Genugtig. Maar dis nie een van myne nie. Die lelike eendjie strompel liefdevol na sy pa, maar die pa eend keer sy rug op die lelike eendjie en waggel vererg weg. Die ma eend sit haar vlerk beskermend om die jong eendjie, maar sy kan nie help om te wens dat hy mooier is nie. Miskien sal jy slim wees, sê sy. Jou kop is groot genoeg daarvoor. Een vir een kom die henne oor die eend se nuwe babas kloek. Watter skatjies, babbel hulle. En dit? Jy het 'n kalkoen uitgebroei, liefie. Raak maar liewer daarvan ontslaa. Hy is 'n kalkoen, mamma, spot die ander eendjies en dans om hulle groot lelike broer. Hy is 'n kalkoentjie. Natuurlik is hy nie, kwakkel ma vererg. Kom ons gaan swem in die grag om dit te bewys. Kalkoene kan nie swem nie. Die lelike eendjie is nie 'n kalkoen nie. Hy swem net so goed soos sy broers en susters, trouens vinniger omdat sy pote so groot is. Maar die diere van die werf drom almal om die grag saam en maak onbeskofte opmerkings oor die ma eend se reusagtige kind. 'n Traan begin by die lelike eendjie se snavel afloop. Hy swem na die ander kant van die grag en wens hy was nooit gebore nie. Op 'n dag kom die kinders van die herehuis om die eende op die grag te voer. Terwyl hulle daarmee besig is, vlieg enorme wit voëls met lang nekke oor hul koppe. Die swane vertrek, roep hulle uit. Is hulle nie pragtig nie? Maar toe hulle die lelike eendjie gewaar, lag die kinders hardop. Hy gaan seker 'n tamaai groot eend word en dan eet ons hom vir Kersfees. Kom ons vang hom en wys hom vir mamma. En hulle plas in die water en probeer die lelike eendjie vang tot hy rasend van angs is. Hy klouter uit die grag en vlug deur die veld weg tot op die walle van 'n groot rivier. En daar kruip hy tussen die riete weg, dag in en dag uit, hoewel die weer steeds kouer word. Eindelik is dit weer lente. Die lelike eendjie waag dit op die stromende rivier. Sy skouers is krom, sy kop hang. Hy is nou nog groter as tevore. Hy verwag enige oomblik iemand gaan sê, Wat is dit?" Of "Daar gaan die ouma eend se lelike seun." Toe vlieg dieselfde enorme wit voëls wat hy tevore gesien het deur die lug en kom sit op die water. Hul skoonheid is vir die lelike eendjie te veel om te verduur. Hy klim uit die rivier en vlug na sy eie plaaswerf terug. Toe hy na die grag aankom, gewaar hy sy broers en susters. Hulle is nou byna volgroeide eende. Hulle staar hom verstom aan. "Ma! Ma!" kwak hulle met oop bekke. Die ma en die pa eend is besig om in die water te duik op soek na kos. Die ma eend kyk op. 'n Sappige slak val uit haar bek. "Kyk, pappa, dis werklik ons lelike seun." Op daardie oomblik gaan die deur van die herehuis oop en die kinders borrel uit om te kom speel. Toe hulle die lelike eendjie gewaar, gaan staan hulle en wys na hom. "O, kyk!" gil almal. "Wat 'n pragtige swaan!" Toe hy die wal van die grag bereik, kyk die lelike eendjie na sy weerkaatsing in die water. Hy sien 'n lang, slanke nek en 'n pragtige wit kop. "'n Swaan!" roep hy uit en sy stem fluit deur sy elegante snavel. "Ek is 'n swaan!" Verras en verheug klap hy sy wit vlerke heen en weer. En hy styg in die lug op en sweef met uitgestrekte nek na die rivier in sy eie familie, die swane. En almal het gesê, hy is die heel mooiste swaan op die rivier. Liewe Heksie en die Koekoekie. Een oggend kom Blommie Kabouter by Liewe Heksie aan. Hy dra 'n visstok. Liewe Heksie sit op die stoep tussen planke, spykers, 'n hamer en 'n saag. "Hai, wat maak jy met al die gereedskap?" "Ek wil 'n koekoekoorlosie maak." "'n Koekoekoorlosie!" skreeu Blommie en lag. "Wat is so snaaks?" vra Heksie vies. "Mens maak nie van planke en spykers 'n oorlosie nie. 'n Oorlosie is 'n fyn dingetjie vol wielietjies en goed. Net baie slim mense maak oorlosies." O, sy trek haar hoed oor haar oë. Blommie is dadelik jammer. "Jammer, Heksie, ek wou nie snaaks wees nie, maar jy sal regtig nie een kan maak nie." Nou huil arme Heksie kliphard. "Ek wil so graag 'n koekoekoorlosie hê. Vandat ek Karel se nooisinne gesien het, wil ek ook een hê. En nou sal ek nooit een hê nie." "Ja, hulle is duur," sug Blommie. "En ons het nie geld nie," huil sy. Blommie skud sy kop. "Nee." Heksie huil nou aan mekaar. Blommie wil graag iets doen om haar van die oorlosie te laat vergeet. "Weet jy waarom ek eintlik hierheen gekom het, Heksie?" vra hy. "Hoe sal ek weet as jy my nie gesê het nie?" sê Heksie. "Ek het kom vra of jy nie saam wil gaan visvang nie. Kyk, hier's my visstok." "O, vreeslik graag, maar dan moet jy vir my 'n stuk vislyn in 'n hoek gee, Blommie, want ek het nie vis gereedskap nie." Ai, hoor jy? Ek onthou daardie swaar woord. Party dae is ek 'n bietjie slim, nê? Sê Heksie skaam. "Ja, Heksie," sê Blommie. "Net, dis nie visgereedskap nie, dis visgery. Maar ons moet nou loop, anders vang ons nie 'n vis nie." Heksie sit haar lang swart punthoed op en die twee loop rivier toe. Die water van Blommeland se riviere is pragtig helder en op die walle groei groen gras en bome. Blommie en Heksie gaan sit op die wal en hy gee vir Heksie 'n stuk vislyn en 'n hoek. "Hier is 'n stukkie stywe pap ook, Heksie." "Baie dankie," sê sy en eet dit. "Heksie, dis nie om te eet nie, dis vir die visse." "O," sê Heksie, "hoekom?" Mens sit mos pap of wurms aan die hoek en wanneer die visse dit eet, dan vang mens hulle, sê Blommie. Jammer, Blommie. Ek het net 'n bietjie vergeet van die pap en die wurmpies, sê Heksie en sy sit 'n stukkie pap aan die hoek. Blommie sit ook pap aan die hoek en gooi dit deur ver in die water. Heksie sien hoe lekker Blommie sy visstok vashou. Ek gaan die lyn aan my besemstok vasbind, dan het ek ook 'n visstok, sê sy. Heksie bind die lyn aan haar besemstok vas en gooi haar hoek in die water. Weet jy, Blommie, ek glo nie ander hekse het al daaraan gedink om van hul besems 'n visstok te maak nie, weet jy? Nee, ek dink ook nie so nie, sê hy saggies. Hy wens sy wil sag praat, want mens moet stil wees as jy wil vis vang. Skielik ruk Heksie se besemstok. Blommie, skreeu sy. My besemstok wil uit my hande spring. Hou vas, Heksie, jy gaan 'n vis vang, skreeu Blommie opgewonde. Haai, dink jy regtig so? Vra Heksie. Moenie so baie praat nie, trek die vis uit die water uit. Sy gesiggie is bloedrooi. Heksie pluk hard aan die stok en val amper agteroor toe die hoek uit die water kom. Aan die hoek hang 'n swart ding. Haai, sê sy bly, ek het 'n vis gevang, 'n skoenvis. Hy lyk nes 'n skoen. Blommie kyk na die ding. Dit lyk nie nes 'n skoen nie, dit is 'n skoen. Is nie, sê Heksie kwaai. Dis 'n skoenvis. Kyk sy tandjies. Dis die spykertjies waar die sool afgetrek het, Heksie, sê Blommie. Is nie, dis sy tandjies. Heksie wil net weer begin huil. Goed, ons sê maar dis sy tandjies, sê Blommie. Hy wil haar nie seermaak nie. Kom ons kyk of jy ook 'n vis gaan vang, Blommie, sê Heksie en sit nog 'n stukkie pap aan die hoek. 'n Rukkie sit hulle doodstil en wag dat die visse moet byt. Skielik sê Heksie: "Blommie, ek het nou net 'n liedjie gemaak." Blommie wil nog keer, maar sy begin sommer sing. Alles op een noot, soos sy mos maar altyd sing. My naam is Heksie Visterman, Jan Pierewiere Wit Jan Bam. Toe sê sy: Dis al woorde wat ek gemaak het. Ek sal 'n bietjie dink, dan maak ek nog. Heksie, sug Blommie. Ons moenie so raas nie, die visse sal skrik. Ek raas nie, ek sing. Dit lyk my jy weet nie van musiek nie, of is my liedjie vir jou lelik? Vra sy huilerig. O nee, dis mooi, Heksie, sê Blommie gou. Heksie wil vandag net huil. Nou ja, dan sing ek dit gou weer. Ek het klaar nog woorde gemaak. Maar net toe sy wil begin sing, waai die wind haar ou swart punthoed in die rivier in. My hoed, skreeu Heksie en hardloop in die water agter haar hoed aan. Oppas, dis dalk diep, skreeu Blommie. Maar toe sien hy die water kom net tot by liewe Heksie se knieë. Sy gryp haar hoed en skreeu vir Blommie: Dis heerlik in die water, Blommie. Ek gaan bietjie hier rondloop en kyk of ek nog skoenvisse kan vang. Jou klere gaan nat word, sê Blommie kwaai. Heksie lag dat haar enigste tand uitsteek. Maar my jas en my skoene is al nat. Net toe val iets soos 'n klip plaps naby haar in die water. Dis 'n baba voeltjie. Voor hy sink, tel sy hom op. Hy is nie dood nie, maar Heksie sien hy is moeg en koud. Ai, dis 'n koekoekvoeltjie. Ek sal hom onder my hoed warm maak en hom later vra waar sy oorlosie is. Sy sit die voeltjie op haar kop en die hoed bo oor hom en gaan terug na Blommie toe. Heksie wil nog vir hom van die voeltjie vertel, maar hy is te opgewonde. Kyk, ek het 'n visie gevang, skreeu hy. O, skree Heksie, laat ek sien. Hy wys vir haar 'n klein visie. Hy is te klein om te eet, sê Heksie. Ja, sê Blommie, ek gaan hom maar weer in die water gooi. Ek het hom darm gevang. Ja, jy's baie slim, Blommie. Blommie gooi die visie terug in die rivier en hulle gooi weer hul hoeke in die water. Na 'n rukkie hoor hulle iemand huil. Wie huil so? Vra Heksie. Kyk, dis daardie duifie, sê Blommie en wys na 'n duifie op die rivierwal. Hoekom huil jy, duifie? Vra hy. Ek huil omdat my kind in die rivier geval en verdrink het, sê die duifie. Is jou kind 'n duifie? Vra Heksie. Natuurlik, Heksie, sê Blommie ongeduldig. Duifies het duifie kinders. O, sê Heksie, want ek het net nou 'n koekoekie in die rivier opgetel. Was dit nie 'n duifie nie? Vra die mamma duif opgewonde. Nee, ek wil hom in 'n oorlosie sit. Hy was 'n koekoekvoeltjie, sê Heksie. Ag, my kind is dood, huil die duifie. Heksie, sê Blommie, sal jy nie vir ons die voeltjie wys nie? Heksie bly doodstil. Heksie, waar is die voeltjie? Ek weet nie, Blommie. Ek het vergeet waar ek hom gebêre het, sê Heksie skaam. Blommie is sommer vies. Ag, Heksie, jy is dom. Arme Heksie sê niks nie. Sy wil haar hoed oor haar oë trek. Maar toe sy aan die hoed raak, hoor hulle tweet, tweet. Nou onthou ek waar ek hom gesit het, hier sy. Sy haal haar hoed af en daar sit die voeltjie op haar kop. Dis my kind, sê die duifie bly. Die duifie vlieg na sy mamma toe. Is nie, dis 'n koekoekie, huil Heksie. Nee, Heksie, dis 'n duifie. Kyk hoe sit hy by sy mamma, sê Blommie. Heksie huil dat die trane rol. Ek wou so graag 'n koekoekie gehad het. Wat wil jy hê? Vra die mamma duif. Sy wil 'n koekoekoorlosie hê, mevrou duif, sê Blommie. Maar daar's mos nie lewendige voeltjies in 'n koekoekoorlosie nie, sê mevrou duif. Dis mos houtvoeltjies. Ja, maar Blommie sê ek kan nie een maak met my hamer en my saag nie. Toe dink ek ek sal hierdie enetjie vat, huil Heksie. Moenie huil nie, liewe Heksie, sê die duifie. Ek wil graag vir jou iets doen. Ek sal die koekoeke vra om vir jou 'n oorlosie te maak. Haai, regtig, roep Heksie uit. Ja, en wanneer dit klaar is, bring ons dit vir jou. Haai, o, is al wat Heksie sê. Die duifie en haar baba sê vir Heksie en Blommie totsiens en vlieg huis toe. Toe mevrou Duif wegvlieg, sê sy: Ek bring binnekort jou oorlosie, liewe Heksie. Ai, Blommie, sê sy. Ek wil nou nie snaaks wees nie, maar ek sal die enigste heks met 'n koekoekoorlosie wees. Repelsteeltjie. Eendag was daar 'n meulenaar wat baie lief was vir spog. Volgens hom het hy die fynste meelblom gemaal. Sy vrou kon die beste puddings maak en sy kat kon 100 muise op 'n dag vang. Maar oor niks of niemand het hy so graag gespog as oor sy dogter nie. Op 'n dag kom 'n amptenaar van die paleis meel vir die koning se bakhuis haal. "Wie jy?" spog die meulenaar. "My dogter is die mooiste meisie in die koninkryk en die slimste. Ag man, sy is so slim, sy kan van strooi goud spin." Die amptenaar weet hoe lief die koning vir goud is. Daardie aand vertel hy hom van die meulenaar se lawwe aanspraak. "Ag, twak," sê die koning. "Hy het maar net gespog. Ek sal hom leer om nie so te lieg nie. Laat sy dogter kom. Ons sal gou sien of sy goud uit strooi kan spin." Toe word soldate uitgestuur om die meulenaarsdogter na die paleis te bring. Hier lei die koning haar by 'n donker trap af en bring haar na die kelder. In die hoek van 'n klein kamertjie staan 'n spinwiel, 'n stoeltjie en 'n hoop strooi. "Jou pa sê jy kan goud uit strooi spin," sê die koning. "Wel, spin voor son onder goud uit die hoop strooi of ek gooi jou pa in die tronk omdat hy so lieg." Die meulenaar se dogter probeer verduidelik, maar dit help nie. Die koning stap by die kamer uit en sluit die deur. Ek kan nie goud uit strooi spin nie, snik sy. Niemand kan nie. En sy gaan sit op 'n stoel en begin huil. Ek kan. Voor haar staan die koddigste mannetjie wat sy nog ooit gesien het. Hy is weinig groter as 'n dwerg met spits ore, 'n rooi neus en 'n lang suierige baard. Sy baadjie is helder rooi en sy broek groen en hy dra 'n reusagtige volstruisveerhoed. Kan jy? Vra die meulenaarsdogter. Hoe? Maak nie saak hoe nie. Wat gee jy my as ek goud uit al hierdie strooi spin? Enigiets. Werklik enigiets. Jou pragtige armband? Ja, natuurlik. Toe spring die koddige mannetjie op die stoeltjie en begin spin. Binne 'n paar uur het hy die hele hoop strooi in 100 tolletjies gouddraad verander. Nou moet jy my jou armband gee, sê hy. Die meulenaarsdogter lag en oorhandig dit. Ek weet nie hoe om jou te bedank nie, sê sy. Alles in orde. Dis 'n plesier, sê die koddige mannetjie en verdwyn. Toe die koning om son onder terugkom, kan hy nie sy oë glo nie. Maar in plaas van dankbaar te wees, sluit hy die meisie oornag op en weier om haar huis toe te laat gaan. Die volgende oggend bring hy haar na 'n groter kamer. In die hoek lê 'n heel wat groter hoop strooi met dieselfde spinwiel daarnaas. Spin teen vanaand goud uit die strooi, sê hy. Toe vertrek hy en grendel die deur agter hom. Die meulenaarsdogter bars in trane uit. Ag, wat kan ek doen? Ek wens daardie wonderlike mannetjie wil weer kom. Toe maar, ek is klaar hier. Die meulenaarsdogter is so verlig toe sy die dwerg voor haar sien staan dat sy skaars kan praat. Wat sê jy my gee as ek goud uit al die strooi spin? Vra hy. O, enigiets. Letterlik enigiets. Jou silwerring? Ja, natuurlik. Die koddige mannetjie spring op die stoeltjie en begin spin. Binne 'n aantal ure staan 1000 tolletjies suiwer gouddraad teen die muur. Gee nou vir my jou silwerring, sê hy en spring van die stoeltjie af. Dit was my ma se, maar jy kan dit kry. En sy bedank hom hartlik. Nie te danke nie. Dit was 'n plesier. En weer verdwyn hy. Toe die koning daardie aand by die kamer inkom, kan hy skaars sy oë van die gouddraad wegruk. Hy is baie lief vir goud. Nee, dink hy. Die meulenaarsdogter moet eers hier bly tot sy my die rykste koning in die wêreld gemaak het. Die volgende oggend bring hy haar na die grootste kamer wat sy nog ooit gesien het. In die een hoek lê 'n enorme hoop strooi en in die ander hoek staan dieselfde spinwielietjie. As jy voor son onder goud uit al die strooi spin, sê hy, sal ek met jou trou. Anders hou ek jou lewenslank opgesluit. Ek kan nie weer so gelukkig wees nie, snik die meulenaar se dogter. Die mannetjie sal my seker nooit weer kry nie. Toe maar, hier is ek. Wat sê jy my gee as ek goud uit al hierdie strooi spin en jy koningin word? O, enigiets, heeltemal enigiets, maar ek het niks oor nie. Ek sal aan iets dink, sê die dwerg. Hy spring op die stoeltjie en werk vinniger as ooit tevore. Maar eers toe die son sak, spin hy die laaste draad. Die groot hoop strooi het in 100 bale suiwer goud verander. Die meulenaarsdogter bedank hom keer op keer. Ah, maar nou moet jy my jou eersgebore baba gee, sê die dwerg met 'n wrede laggie. Dis my prys. Ek is nie eens getroud nie, sê die meulenaarsdogter. Jy sal binnekort wees en ek sal wag. Dan sal ek. Maar voor sy nog 'n woord kan sê, verdwyn die dwerg. En 'n oomblik later sluit die koning die groot deur oop. Hy kyk rond en sien die 100 bale goud. Ongelooflik. Fantasties. Alles wat jou pa gesê het is waar. En ek gaan met jou trou. Binne 'n week word 'n magnifieke koninklike bruilof in die paleis gehou. Die meulenaarsdogter, nou die koningin, is so gelukkig dat sy spoedig van die dwerg en haar belofte aan hom vergeet. Sy onthou hom nie eens meer toe sy die lewe aan haar eerste kind skenk nie. Maar terwyl sy eendag met haar baba seentjie in haar arms sit, verskyn die mannetjie skielik weer. Ek het my beloning kom haal, sê hy. Jou eersgebore baba. Nee, jy kan enigiets kry, my kroon, my paleis, enigiets, maar nie my baba nie, Ek tog so, sê die dwerg smalend. Jy wil nie jou belofte nakom nie, maar jy sal, tensy jy my naam kan raai. Jou naam? My naam. Raai net soveel soos jy wil. Maar as jy my naam na 3 dae nog nie reg geraai het nie, vat ek jou baba. En hy verdwyn voor sy nog 'n woord kan sê. Die arme koningin stuur haar boodskappers om 'n lys van elke ongewone naam in die koninkryk op te stel. Sy lees deur al die boeke in die paleisbiblioteek. En toe die mannetjie skielik in haar sitkamer verskyn, sê sy: "Is jou naam Casper of Marcus of Ben?" Nee, nogmaals nee, sê die dwerg. En na sy byna 'n uur lank name geraai het, verdwyn hy weer. Die volgende dag probeer sy dink aan al die lawwe name wat 'n dwerg dalk kan gebruik. En toe hy voor haar verskyn, vra sy: "Is jou naam miskien Beesblaar of Skaapkop of Bottelbeen?" Hoegenaamd nie. Glad nie naby nie, kekkel die mannetjie. En nadat die koningin 2 uur lank geraai het, sê hy: "Jy sal môre harder moet probeer. Dit sal my laaste besoek wees." Die koningin bars byna in trane uit. Wat kan sy doen? Iemand klop aan die deur. Dit is 'n boodskapper wat van sy soektog terugkeer. "Ek het tot op die grense van die koninkryk gereis, u majesteit," sê hy. "Ek het elke heks en towenaar om raad gevra. Niks het gehelp nie. Eindelik was ek so moeg dat ek op 'n heuwel aan die slaap geraak het. Toe ek wakker word, sien ek 'n vuurtjie tussen die bome flikker. Ek sluip toe nader en daar sien ek 'n snaakse dwergie om die vuur dans. Hy sing keer op keer: "Ag, hoe bly is ek dat niemand weet dat ek repelsteeltjie het." Die koningin lag van vreugde. Sy beloon die boodskapper met 'n goue ring wat sy van haar eie vinger afhaal en bedank hom 1000 keer. Toe die dwerg die volgende dag weer verskyn, het hy 'n mandjie waarin hy die baba wil wegdra. Kom nou raai, terg hy die koningin. Raai my naam. Is jou naam miskien Koen? Nee. Gee maar op. Is jy miskien Hans? Nee, so heet ek nie. Is jou naam dalk Repelsteeltjie? Dit het die duiwel jou gesê. Dit het die duiwel jou gesê, skree die mannetjie woedend en stamp sy voet so hard op die vloer dat hy daarin wegsak. En niemand het hom ooit weer gesien nie. Spokie van Bosgelegen. Lank gelede het 'n gelukkige spookgesin in 'n spookhuis in die middel van 'n donker woud gewoon. Die naam van die groot, deftige ou spookhuis was Bosgelegen. Daarnaby was daar 'n paar kothuise en 'n kerk. Dit was die stilste, eensaamste dorpie in die land. Daar was 4 spooke in die gesin. Mamma en papa spook, Spookie en ouma Kreun. Ouma Kreun het gedurig spinneraksokkies vir die gesin gebrei en mamma het gobbelpastye gebak. Papa het die hele dag geslaap. Eers om middernag, wanneer die uile hom wek, het hy begin werk. Dan sweef hy deur die mure, sommer dwars deur, en klim op sy spookkoets met 4 swart perde. By die kruispad staan hy heel nag en gil terwyl hy sy kettinge rammel. Die koetsier, 'n koplose geraamte met 'n pluiskuil, is meneer Gebeente. Eendag vra Spookie vir sy ma: "Mamma, wanneer kan ek gaan spook soos pappa? Ek wens ek kan op die kruispad gaan staan en gil." Maar mamma spook antwoord: "Jy's glad 'n klein spookie. Jy weet nog nie eens hoe om te gil nie. Toe, eet nou jou gobbelpastei." In my jong dae het niemand ooit gaan spook voordat hulle ten minste 10 jaar oud was nie, seur ouma Kreun. En sy brei dadelik nog 'n spinnerak sokkie. Daardie aand sit Spookie in sy wit naghemp voor sy slaapkamer spieël en probeer om soos 'n uitgegroeide spook te gil. Maar al wat hy kan doen is piep. Ag nee, ek sal seker nooit 'n behoorlike spook word nie, dink hy. En hy besluit om sy vriende se hulp te vra. Die volgende aand gaan kuier hy by Huil die uil wat in die kerktoring woon. Ja. Ek sien jou probleem, Spookie, sê Huil. As ek huil, kan dit jou dalk help. Ek kom vanaand Boosgelegen toe, dan probeer ons. Daarna vra Spookie vir Karlof, die monsterkat, wat gaaf maar baie lelik is, om te kom miau en huil. Seker, sê Karlof. Ek sien jou vanaand. Toe gaan soek Spookie vir Kallie, die onsigbare muis. Niemand sien ooit vir Kallie nie, maar 'n mens weet altyd hy is daar omdat hy harde steweltjies dra wat 'n onaardse lawaai maak as hy oor die plankvloere hardloop. Ja, ek sal kom, sê Kallie. Ek sal kom piep. Ek het die hardste piep in die wêreld. Daardie aand ontmoet hulle mekaar in Boosgelegen se tuin. Huil maak woe woe. Karlof miau en gil. Kallie piep en stamp. Maar wanneer arme Spookie probeer gil, kry hy net 'n soort gorrelgeluid uit. Hulle maak so baie lawaai dat die bure wakker word en kla. Die volgende môre daag die baas van die huis by Boosgelegen op en beveel almal om pad te gee. Dis 'n stil buurt, sê hy. Ons kan nie so baie lawaai hier hê nie. Toe ry die hele gesin, almal behalwe Spookie en sy vriende wat in die solder wegkruip, in die spookkoets weg. O wee, snik mamma Spook. Wat gaan van Spookie word as hy so alleen agterbly? Arme dingetjie. Hy is dan nog te jonk om te gil. 'n Paar dae later daag meneer Grobbie, 'n nuwe huurder, by Boosgelegen op. Ek slaap een nag hier as ek daarvan hou, bly ek, sê hy vir die huisbaas. Maar hy wag nie tot die volgende oggend om te besluit nie, want toe hy in die leunstoel gaan sit, maak hy vir Karlof wakker en die monsterkat krap hom venijnig. Help! Skree meneer Grobbie toe hy die huis uithardloop. Dis 'n vampierkat! Daar gaan hy by die voordeurhekkie uit en niemand het hom ooit weer gesien nie. Die volgende dag bring die huisbaas ou meneer en mevrou Gom daarheen. Ons slaap een nag hier. As ons daarvan hou, bly ons, sê hulle. Toe die klok daardie aand 12 uur slaan, byt Kallie mevrou Gom se toon. Help, help! Gil die gomme. Dit spook! Hals oor kop hardloop hulle in hulle nagklere by die deur uit en niemand het die twee van hulle ooit weer gesien nie. Die volgende huurder wat by Boosgelegen opdaag, is 'n baie vet man, ene meneer Bol. Ek slaap een nag hier, sê meneer Bol. En as ek daarvan hou, bly ek. Kort na meneer Bol daardie aand gaan slaap het, begin hy baie hard snork. Hy snork al harder en harder tot die hele huis skud. Arme Spookie en sy vriende word so kwaad dat hulle besluit om hom wakker te maak. Eers knyp hulle hom en kielie sy tone. Toe kruip Karlof die kat onder die bed en skree vreesaanjaend. Kallie die muis hop hop met sy groot swaar stewels op die lapieskombers. Maar meneer Bol snork maar net. Selfs toe die uil 'n wekker op sy kop laat val, hou hy aan met snork. Net toe daag twee van Spookie se beste vriende daarop, Frik en Freek, twee vlermuise wat in die kerk se kloktoring woon. Hulle trek aan meneer Bol se baard en maak klonte in sy hare. Maar selfs dit wek hom nie. Eindelik kry Spookie 'n plan. Hy sal meneer Bol se mond met hegpleister toeplak sodat hy kan ophou snork. Maar in die medisynekas kry hy geen hegpleister nie. Hy kry wel 'n groot doos pille. Op die doos is daar 'n etiket met die woorde gulpille. En onder die woorde staan vir spooke met seer kele. Spookie sluk 'n pil weg. Skielik piep hy hard. Hy neem nog 'n pil en ontdek dat hy kan skree. En toe hy die derde pil ingesluk het en sy mond oopmaak, gil hy verskriklik hard in meneer Bol se oor. Dit is die hardste gil wat nog ooit in Boosgelegen gehoor is. Dit is so hard dat dit die plafon laat kraak en die ruitte breek. Dit blaas meneer Bol en sy bed dwars deur die venster. Al verder en verder trek die bed met meneer Bol en al. Dit trek oor die hoogste bome, bo oor die kerktoring, al hoër en hoër. Eindelik land dit op die maan. Maar meneer Bol hou maar net aan met snork. Toe draai die gil om en kom huis toe. Op pad stamp dit 'n konstabel van sy fiets af. Dit jaag soos 'n warrelwind deur Boosgelegen se vensters, weer klink deur al die slaapkamers en sterf uiteindelik in die kelders onder die huis weg. En niemand het dit ooit weer gehoor nie. Hoera! Sê Huil die uil en al die ander. Na dese sal niemand ooit weer in Boosgelegen wil slaap nie. En niemand wou nie. Die spookgesin kon met die spookkoets na die ou huis terugkeer. Toe die klok daardie nag 1 uur slaan, hou hulle 'n partytjie om hulle terugkeer te vier. Daar is 'n tamaai gobbelpastei om te eet en volop maanligwyn om te drink. En hulle begin dans. Frik en Freek die vleermuise dartel deur die lug. Callie, die onsigbare muis, spring met sy harde steveltjies op die vloer. Karlof die kat miau en skree. Huil die uil maak hoe hoe. Meneer Gebeente speel 'n deuntjie op sy ribbekas. Ouma Kreun laat haar breinaalde klik en kreun ingenome. Mamma Spook roep vreugdevol uit en Pappa Spook gil en laat sy kettings rammel. Maar die hardste gille kom van Spookie, want hy het nou eindelik leer skree. En terwyl die ander dans en sing, gee Spookie die een uitgelate gil na die ander. Hy is die gelukkigste spook in die land. Op 'n mooi dag. Op 'n mooi dag loop meneer Mackay, 'n ou vriend, meneer Yalimanisi, in die supermark raak. Ndiyabulisa. Sê hy in Xhosa. Ninjani? Dit beteken: Goeiemôre, hoe gaan dit? Meneer Yalimanisi antwoord ook in Xhosa. Ndiyaphila. Yantle le mini. Dit beteken: Goed, dankie. Dis 'n mooi dag. Na hulle ruk gesels het, neem hulle afskeid. Meneer Nkayi sê: Ndisemkile. Usale kakuhle. Dit beteken: Totsiens, mooi bly. In ons land is daar baie mense en baie tale. In ons land is byna elke dag 'n mooi dag. Die groen jonkvrou van die meer. Lank gelede het daar naby Aberdovey in Wallis 'n pragtige meer gelê. Die kerk van Aberdovey was beroemd vir die soet klank van sy klokke. En niemand het meer van die klokke gehou as die pragtige groen jonkvrou wat in die meer gewoon het nie. Wanneer die klokke saans lui, verrys sy uit die meer en bring 'n kudde melkwit koeie met haar saam. Nadat sy sorgvuldig rondgekyk het om te sien dat niemand hulle dophou nie, roep sy haar koeie een vir een. Styg op, my koetjies, uit die water soetjies, rooibok, bontrok, sybok, blourok, reebok, witlok, kolbok, ysvlok. Ja, ysvlok, kom altyd laaste. Sy is 'n agteros, 'n agterkoetjie. Een keer het sy glad tot by die witgekalkte muur van die groot opstal afgedwaal. Die jonkvrou het haar betug. Onthou, koetjie, ons moet almal na die meer terugkeer voor die klokke ophou beier. Terwyl die jonkvrou een aand vir haar 'n nuwe mantel van die lang biesies weef, dwaal Ysvlok nogmaals af. Al met die kronkelpaadjie langs stap sy, ligvoets oor die klippe, tot sy naby die plaashek kom. Sy tuur daardeur. Dit is vir haar so mooi dat sy nie haar nooi hoor roep nie. Maar sy hoor wel die stem van die vrolike melkmeisie Nancy. Wat 'n mooi wit koetjie, roep Nancy uit. Waar kom jy vandaan? Toe kom Ewan, die jong koeiwagter, met sy kudde bruin koeie na die hek aan. Hy steek vas om die vreemde koei te bewonder. Sy is pragtig, roep hy uit en streel haar syagtige vel. By die meer vermoed die jonkvrou nou onraad. Wanhopig blaas sy op haar silverbeul om Ysvlok terug te roep. Nancy en Ewan beskut hul oë teen die sakkende son en tuur na die meer. Maar hulle sien nie die jonkvrou tussen die hoë biesies staan nie. Hulle draai om en kyk weer na die wit koetjie. Daar is geen brandmerk of naam op haar gladde nek nie. Toe besluit hulle om haar oornag in die koeistal te hou. Met uitgestrekte arms jaag hulle Ysvlok en die ander koeie in die stal. Toe sluit hulle die hek met 'n ystergrendel. Die jonkvrou sien dit en besef dat sy Ysvlok verloor het, want die veevolk kan nie verby yster dring nie. Bedroef keer sy met haar kudde na die bodem van die meer terug. En toe die gelui van die Aberdovey kerk se klokke in die verte wegsterf, bedek 'n swaar grys nevel die dal. Later in die aand kla die ou vrek aan wie die plaas behoort dat hy 'n afgedwaalde wit koei moet voer. Hy wil van haar ontslaa raak. Maar toe hy die volgende oggend sien dat sy baie meer melk as sy eie koeie gee, verander hy van plan. Ek het nog nooit sulke ryk romerige melk gesien nie, sê hy. Dit sal die heerlikste room en botter en kaas maak. Sy sal vir jou 'n fortuin maak, meester, sê Ewan trots. Weldra begin die inhalige boer Ysvlok by kermisse en skoue vertoon. Almal wil die heerlike botter en kaas koop wat van haar melk gemaak word. Oor die jare word hy al ryker, naarmate meer van die buurplase se eienaars goud vir een van Ysvlok se wit kalwers betaal. In die begin voel Ysvlok baie tevrede. Dit is net wanneer Aberdovey kerk se klokke in die aand lui dat sy rusteloos voel. Maar naarmate sy sien hoe haar wit kalwers die een na die ander verkoop word, word sy al treuriger en sy gee al minder melk. Nancy en Ewan is baie lief vir haar en behandel haar soos 'n troeteldier. Hulle is dus diep geskok toe die boer eendag sê dat hy van haar ontslae gaan raak. Sy gee deesdae maar 'n paar druppels melk, sanik hy. Dis tyd dat sy geslag word. Nancy en Ewan smeek die boer om haar te mag hou. Hulle sal uit hulle eie skamele lone vir haar kos koop, beloof hulle. Maar niks wat hulle sê versag die boer se hart nie. Toe die klokke van Aberdovey kerk die volgende aand lui, bring die boer Ysvlok na 'n ander skuur om geslag te word. Ewan wil dit nie sien nie. Hy gooi die plaashek oop, storm na die kant van die meer en val snikkend in die gras neer. 'n Paar oomblikke later sluit Nancy by hom aan. Kyk, Ewan, fluister sy skielik. Kyk na die meer. Ewan kyk op. Tussen die hoë biesies staan die jonkvrou die plaas in dophou. Die skerp byl het reeds na Ysvlok se nek begin aankom toe die jonkvrou hard op haar silverbeul blaas. Die byl bly roerloos in die lug hang En die tou waarin die wit koetjie vas is, val op die grond. Die boer kan hand noch voet verroer. Ysvlok trippel weg, gaan deur die hek en draf in die paadjie na die meer af. Vreugdevol kyk Nancy en Ewan na haar en hoor die jonkvrou roep: "Koetjie lief, kom terug na my om altyd in die meer te bly. Bring jou kalfies ook maar mee, kalfies wit soos 'n sneeusee." Toe, tot Nancy en Ewan se verbasing, begin al Ysvlok se wit kalwers van die naburige plase na die meer beweeg. Eers 1-1, toe 2-2, toe 3-3 stap hulle agter mekaar aan. En weldra het hulle die meer soos 'n groot madeliefie kraas omring. Die jonkvrou sit haar arms om Ysvlok se nek en druk die koetjie teen haar vas. Toe stap sy van die een kalf na die ander en streel elkeen se kop tot sy by die sterkste, taaiste van almal kom. Sy glimlag vir Nancy en Ewan. Hier is 'n beloning vir jul vriendelikheid. Ek weet julle sal net so goed vir haar sorg as wat julle vir Ysvlok gesorg het. Maar eers moet ek haar anders as die veekoeie van die meer maak. Sy raak aan die kalf se kop en sê: "Verloor die kleur van helder dag en word soos donker middernag." Sy het skaars klaar gepraat, toe is die stewige kalf nie meer wit nie, maar van haar kop tot by haar hoewe gitzwart. Die groen jonkvrou loop na die oewer van die meer en beduie vir die kudde wit koeie om haar te volg. Binne 'n paar oomblikke het hulle almal onder die water verdwyn, net toe die geluid van Aberdovey se klokke wegsterf. Nancy en Ewan sou gedink het dit was alles 'n droom, as dit nie vir die swart kalfie was nie. Maar hul geskenk uit die meer sal altyd onthou word, want sy was die eerste van die stewige swart walliese beeste wat vandag dwars oor die wêreld beroemd is. Die gelaarsde kat. Toe 'n ou meulenaar sterf, erf sy oudste seun sy meul, sy tweede seun sy huis en sy jongste seun Jan sy slim kat. Die twee oudste broers is heel in hul noppies, maar Jan kyk bedroef na die kat en sê: "Nou ja, jy is nie juis veel werd nie." O, ek sou nie so sê nie, antwoord die kat en knip een van sy groen oë. Gee my 'n paar stewels en 'n knapsak, dan bring ek jou dalk selfs geluk. 'n Kat wat kan praat is nie sommer so 'n kat nie. Daarom neem Jan hom na die leerlooier, waar die kat vir hom 'n paar lang geel laarse en 'n oulike knapsak uitsoek. Die kat het skaars die laarse aan, toe maak hy hom uit die voete. Dis seker die laaste sien van die blikkantien, dink Jan. Nadat ek byna al my geld op daardie laarse gemors het. Watter gek is ek nie. Intussen sit die gelaarsde kat 4 slaaikoppe op die veld neer. Die 5de stop hy in sy oop knapsak. Toe gaan lê hy langs die sak, kan maar so dood soos 'n mossie. Kort voor lank kom 'n haas oor die veld aangehop en begin die slaaikoppe een vir een eet totdat hy die laaste een in die knapsak bereik. Toe trek die kat met een vinnige beweging die koord van die knapsak toe en met die haas in die sak haas hy hom na die paleis van die koning van Sabarak. My meester stuur hierdie klein geskenkie, sê hy, en buig so laag dat sy snor aan sy laarse raak. Hy hoop dat hy u binnekort 'n veel smaakliker maal in sy kasteel kan bied. Die koning lig 'n wenkbrau en dink: wat 'n merkwaardige hoflike kat is dit nie die. Die volgende dag strooi die gelaarsde kat 'n spoor koringkorrels in die veld, tot by die stam van 'n dik ou eikeboom en kruip tussen die takke weg. Twee visante begin die korrels oppik en toe hulle by die stam van die boom kom, spring die kat met sy knapsak wyd oop op hulle af. Hy is gou terug in die paleis, waar hy die twee visante aan die koning van Sabarak bied. My meester stuur hierdie klein geskenkie, sê die kat. en buig so laag dat sy voorkop aan sy laarse raak. Hy hoop dat hy u binnekort 'n koninklike maal in sy eie kasteel kan bied. Die koning lig albei wenkbroue en vra: "En wie is jou meester, my liewe kat?" Maar die markies van Karabas natuurlik. Nou ja, neem asseblief hierdie sakkie goud as blyk van dankbaarheid vir jou meester en sê vir hom ons sal môre by hom kom eet. Sal jy my beduie om by sy kasteel te kom? Die gelaarsde kat maak dat hy wegkom met die goud en koop vir hom 'n spoggerige kavalierhoed met 'n rooi band en volstruisvere. Die volgende oggend keer hy na sy meester terug. "Waar was jy?" vra Jan Vies. "Ek het 2 dae lank niks geëet nie. Ek waarsku jou, selfs katvleis sal nou baie lekker smaak." Die kat maak hom ongeduldig stil. "Doen wat ek vir jou sê, en teen vanaand sal jy die klere van 'n markies dra en in 'n kasteel van jou eie eet. Maar wat jy nou nodig het, is 'n bad." Hy lei Jan na 'n rivier daar naby. "Trek uit jou klere en spring in." Brommend en bibberend gehoorsaam Jan. "O, is vreeslik koud. En hoe ek op hierdie manier 'n kasteel gaan kry?" Maar die gelaarsde kat luister nie. Hy is besig om Jan se verflenterde klere te begrawe. Toe hardloop hy na die pad waar hy die koning se koets sien aankom. "Help, help, my meester verdrink. Die markies is deur rowers aangeval, van al sy klere beroof en in die rivier gegooi. Help, o help tog." Die koning stuur natuurlik dadelik al sy koetsiers om hierdie belangrike persoon te red, en hy dring daarop aan om sy koningskleed vir Jan te gee. "Klim in, markies. Ek was net op pad na u kasteel om saam met u te eet." Die woorde sou Jan ontstig het, maar hy het pas die koning se dogter raak gesien en hoor nie eens die koning praat nie. Al waaraan hy kan dink is om langs haar in die koets te sit. Niemand merk op dat die gelaarsde kat nie saam met hulle in die koets klim nie. Hy hardloop na 'n kasteel in die verte. Langs die pad tref hy 'n groep werkers aan wat koring sny. "Ek waarsku julle, vriende," sis die kat. "Die bose markies van Karabas is aan die kom. As julle nie vir hom sê die grond behoort aan hom nie, sal hy julle in stukkies opsny." Oomblikke later kom die koning se koetsier verby en die koning leun by die venster uit. "Aan wie behoort hierdie grond?" "Aan die markies van Karabas," antwoord die verskrikte werkers. Die koning van Sabarak is hoogs geïmponeer. Intussen het die gelaarsde kat alweer 'n hele eind verder gehardloop totdat hy by 'n man met 'n ploeg uitkom. "Ek waarsku jou," hyg die kat. "Die wrede markies van Karabas is aan die kom. As jy nie vir hom sê die grond behoort aan hom nie, sal hy jou in stukkies opsny." 'n Paar minute later kom die koning se koetsier verby. Die koning leun uit en vra die man met die ploeg: "Aan wie behoort hierdie grond?" "Aan die markies van Karabas," antwoord die man en buig baie laag. Nou is die koning van Sabarak eers geïmponeer. Hy leun terug in sy koets. "Jou eiendom is waarlik indrukwekkend groot, jong man." Maar Jan luister nie. Hy en die prinses staar diep in mekaar se oë. Intussen het die gelaarsde kat die kasteelpoort bereik. Die kasteel en omliggende grond behoort aan 'n vreesaanjaende towenaar wat graag mense eet. "Wees gegroet," sê die kat vir die towenaar. "Ek het duisende myle ver gereis om jou te besoek, want ek het gehoor jy kan jouself in allerlei soorte diere verander. Sê my, kan dit waar wees?" "Dit is waar," sê hy selfvoldaan. "Ek is 'n merkwaardige towenaar." "Wat? Kan jy jouself in 'n leeu verander?" "Natuurlik kan ek." En oomblikke later word die kat deur die towenaar, wat in 'n wreedaardige leeu verander het, tot op die kasteel se dak gejaag. Op laas kruip die kat in 'n skoorsteen weg en roep uit: "Baie slim! Maar ek is seker jy kan jou nie in 'n muis verander nie. Natuurlik kan ek, brul die leeu. Ek is 'n baie merkwaardige leeu. Ek bedoel 'n towenaar. En met 'n gehyg en gesteun verander hy hom in 'n muis. Toe gee die kat net een sprong en byt die muistowenaar mors dood. Nou het hy die kasteel en al die omliggende grond vir sy meester verower. Oomblikke later daag sy meester saam met die koning en die prinses op. Die kat maak die poort vir hulle oop. Ek het 'n maaltyd vir u majesteit berei, sê hy en buig laag. En toe eet hulle die towenaar se maaltyd wat heerlik is en heeltemal genoeg vir die vier van hulle. Maar die koning moet tevrede wees om gedurende die hele ete net met die kat te gesels, want die prinses en Jan staar steeds in mekaar se oë. Toe die koning eindelik Jan se aandag kan trek, het hy hom sy toestemming gegee om met die prinses te trou. Hieroor was almal baie gelukkig. Die gelaarsde kat is as koninklike muisvanger aangestel. Maar aangesien die towenaar reeds al die muise in sy kasteel opgeëet het, was dit nie vir die kat nodig om ooit weer in sy lewe 'n enkele dag te werk nie. Die standvastige bliksoldaatjie. Eendag het 'n seentjie 25 bliksoldaatjies in 'n kis as verjaardaggeskenk gekry. Die soldate was almal broers, want hulle was van dieselfde ou blikskinkbord gemaak en uit dieselfde blikke verf beskilder. Almal staan op aandag, met hul geweers oor die linkerskouer. Almal dra deftige rooi en swart uniforms en kyk reg voor hulle. Al die bliksoldaatjies is presies dieselfde, behalwe die laaste een. Toe die speelgoedmaker hom gegiet het, was daar nie meer genoeg tin oor nie. Toe kry hy maar een been. Maar op sy een been staan hy net so fier en regop as al die ander op twee. Toe die seun die pakkie oopmaak, klap hy sy hande en roep: "'n Hele leer!" Hy haal die bliksoldaatjies een-een uit die kis en sit hulle in 'n ry op die tafel neer. Op die tafel staan reeds baie ander speelgoed. Die soldaatjies staan voor 'n mooi kartonkasteel. Op die grag 'n spieël, swemswane. Op die ophaalbrug staan die dame van die kasteel, 'n papierballerina. Die laaste bliksoldaatjie, wat standvastig op sy een been staan, dink die ballerina is die mooiste ding wat hy nog ooit aanskou het. Sy dra 'n wit mousselinrok met 'n blou lint oor haar skouer. Die blou lint is met 'n mooi blinkertjie vasgesteek. Sy strek haar bleek arms voor haar uit, asof sy na hom verlang. En sy staan op haar tone en op een been, met die ander been agter haar uitgestrek. Die tweede been verdwyn byna onder haar rok. Vir die bliksoldaat lyk sy asof sy maar een been het, soos hy. Sy sou vir my 'n volmaakte vrou wees, dink hy. Maar sy is glad te elegant. Sy het 'n kasteel en ek het maar 'n kus wat ek met die ander soldate deel. Dit is vir haar glad te nederig. Maar sy is so pragtig. Ek kan vir ewig na haar kyk. Die soldaat staan die danseresie doodstil en aanstaar. En toe al die soldate weggepak word, glip hy uit, sodat hy die hele nag na haar kan kyk. Die seentjie gaan slaap en die huis word stil. Toe, in die middel van die nag, begin die speelgoed met hul manewales. 'n Hanswors op die tafel begin bollemakiesie slaan en 'n paar stukke kruit begin op die swart bord skryf. Die diere speel wegkruipertjie en dans op die deentjie van die musiekkussie. Die bliksoldate rammel in hul kus rond, want hulle wil ook speel. Maar hulle kan nie die deksel oopkry nie. Die enigste speelgoed wat roerloos bly, is die danseressie en die soldaat. Sy bly doodstil op haar tone staan en die soldaat bly op aandag. Sy oë verlaat haar nooit. Die klok slaan 2. Die deksel van 'n helderkleurige kis spring oop. Boem! Wee! 'n Vreemde glinderende skepsel met 'n konsertina lyf, 'n ronde kaalkop en wortelrooi hare spring uit. Dit is 'n kusduiweltjie. Bliksemdaadjie, skel hy en wikkel op en af. Hou jou oë vir jouself. Die bliksemdaadjie maak asof hy nie hoor nie, maar hy bloos diep. Wie dink jy is jy dat jy so na ons prinses kan staar? 'n Prins, 'n held. Wag net tot môre. En die kusduiweltjie verdwyn met 'n kekkelende lag in sy pink kus. Toe die seentjie die soldate die volgende oggend in slagorde opstel, plaas hy die eenbeensoldaat by die venster om wag te hou. Is dit net die wind of die bose towerkuns van die kusduiwel? Skielik gaan die venster oop en die soldaat rol uit. Onder in die straat val hy op sy kop op die sypaadjie. Die seun hardloop by die trappe af om hom te gaan soek. Maar hoewel hy byna op hom trap, kry hy die bliksoldaatjie nie. Toe jaag 'n skielike reën by hom terug in die huis. En daar lê die bliksoldaatjie, alleen in die gietende reën. Toe die reën ophou, kom twee kinders op die soldaat af. Kyk die sloot, sê een. Dis 'n rivier. Hulle kry 'n stuk dik papier in die hande, maak 'n boot daarvan, sit die soldaat daarin en laat die boot in die sloot afseil. Die water stroom baie vinnig en die boot gaan saam. Die bliksoldaatjie bewe van vrees, maar hy bly standvastig staan en kyk reg voor hom. Op een plek loop die stroom in 'n ondergrondse riool. Die boot gaan saam. Binne die onwelriekende riool is alles donker. Ek wonder hoe dit alles gaan eindig, dink die soldaatjie. Ek is seker dis alles ou kusduiweltjie se skuld. 'n Groot bruin rot wat in die riool woon, kom agter die boot aangeswem en skree: "Paspoort! Wys jou paspoort!" Die bliksoldaatjie sê niks, maar hy hou sy geweer stewig vas. Die rot swem agterna en kners sy tande. "Keer hom!" skree vir twee strooihalms en 'n takkie. "Keer hom! Hy hoort nie in ons riool nie en hy het nie 'n paspoort nie." Die takkie krap aan die bootjie en maak 'n skeurtjie daarin en water spoel om die soldaat sy een blikstewel. Die water vloei al vinniger, maar aan die einde van die tonnel blink 'n lig. Die soldaat hoor 'n groot gebulder en toe mond die riool in die militêre kanaal uit. Die bootjie gaan oor die waterval, tol in die ronde en loop vol water. Die soldaat maak sy oë toe en dink aan die danseressie. Ek sal haar nooit weer sien nie. As sy maar net kon weet dat ek my dapper gedra het, sou sy ten minste daarom van my hou. Eindelik sak die papierbootjie onder hom weg en die soldaat begin verdrink. Op daardie oomblik maak 'n vis sy mond oop en weer toe. Die soldaat bevind hom in die vis se maag, wat nog donkerder as die riool is. Moet 'n soldaat nou so sterf, dink die blikheld, deur 'n vis geëet? Die vis swem in die modderige kanaal. 'n Bietjie seewier, twee slakke en 'n wurm beland by die bliksoldaatjie in sy maag. En toe moet hy koes, want 'n staalhoek gly in die vis se keel af. Die vis begin spartel, maar hy word uit die water gepluk. Die soldaatjie en die slakke rammel in sy pens rond. Eindelik lê die vis stil. 'n Ruk later verskyn 'n ligstraal en die lem van 'n mes sny die soldaatjie byna middeldeur. 'n Vroustem roep: "Kyk, dis jou bliksoldaatjie!" Die vis is deur 'n visser gevang en op die mark verkoop. En wie sou dit gekoop het en huis toe geneem het om te bak? Ja, die bediende van die huis waar die seentjie woon. Dieselfde seentjie wat sy brandwag verloor het. Die bediende neem die soldaatjie na die woonkamer waar die seun speel. Kyk wat het ek in die vis se pens gekry. Hy het darm sekere opwindende reis gehad. En sy sit die soldaatjie op die tafel neer, tussen die speelgoed wat hy ken. En daar staan Sy. Die danseressie staan nog steeds op een been, met haar arms na hom uitgestrek. Sy is so fraai as ooit. En hy is so verlig om haar te sien dat hy byna huil. Hy kyk na haar en sy kyk na hom. Maar geen een praat nie. Skielik gryp die seentjie die soldaat. Dink net waar was hy oral, sê hy. Ga! En hy gooi hom in die vuur. Maar hy weet nie werklik waarom hy dit gedoen het nie. Miskien was dit die kusduiweltjie se bose toorkuns. Die bliksoldaatjie lê hulpeloos op die swart kole. Warm vlamme lek aan sy rooi en swart verf. Sy geweer verskrompel en hy begin druppels tin sweet. Deur die verstikkende rook kan hy die kusduiweltjie sien wieg en grynslag. Maar daar naby staan die danseressie nog steeds op haar brug, met haar arms na hom uitgestrek. Die vlamme wat sy blikliggaampie verskroei, voel soos liefdesvlamme, want hy kyk na haar en sy kyk na hom. Toe maak iemand die woonkamerdeur oop. 'n Skielike bries lig die danseressie op. Sy vlieg soos 'n veetjie tot in die vuur. Oombliklik vat haar mousselinrok vlam en sy is weg. Toe die kole die volgende dag koud is, maak die diensmeisie die kaggel skoon. En in die as kry sy 'n klein blik hartjie en die metaalblinkertjie wat aan die danseressie vas was. In die groot hitte het hulle versmelt.